Suid-Afrika het 'n reuse tekort aan gehalte ambagslui en daar is 'n groot verskeidenheid ambagte waaruit jy kan kies. Hoe weet jy watter ambag vir jou bedoel is? Kom saam met my op 'n ambagreis en plaas die verskillende ambagte wat Soltech bied onder 'n vergrootglas. Dalk pas een van die ambagte jou soos 'n handskoen en word jou toekomstige beroep. Jou suksesstorie begin hier. Elektriesiens installeer, onderhou en herstel elektriese krag, beligting en beheerstelsels, asook infrastruktuur in huise, besighede en fabrieke. Kom ons gesels met 'n lektor oor die kwalifikasie. Matthys, jy lei elektriesiens by Soltech op. Wat presies doen 'n elektriesien? 'n Elektriesien werk feitelik op enige fasiliteit of nywerheid. Die beroep fokus op verstaan en toepassing van gevorderde elektriese, elektroniese en PLC beginsels. Hulle werk word in twee kategorieë geplaas, naamlik 1 nuwe elektriese installasies, 2 instandhouding en foutsporing op bestaande elektriese installasies. Laasgenoemde vereis besonder goeie kennis van enkel en driefase toevoer, panele, verdeelborde en elektriese motors, asook die vermoë om tegniese bedradingsdiagramme te kan lees. Watter toerusting gebruik elektriesiens om hul werk mee te doen? Elektriesiens word van verskeie meetinstrumente voorsien, onder andere multimeter en oscilloskope om sekere stelsels te toets. Hulle gebruik ook hulle kennis rondom PLC-sisteme om elektriese en elektroniese kringbane te ontwerp en te outomatiseer. Kom ons gaan gesels met 'n student en hoor sy ervaring. Teens, jy is 'n elektriese student. Vertel asseblief meer oor die vaardighede wat 'n elektriesien moet beskik en wat jy graag eendag wil doen. Twee van die vaardighede wat ek die afgelope tyd hier by Soltech geleer het, was presisie. Jy moet weet hoe elektries werk, omdat dit net in 'n sekere manier werk. Dit vloei van een kant na die ander kant en daar's nie regtig 'n ompad wat jy rondom dit kan vat nie. So dit is 'n baie belangrike vaardigheid. 'n Ander ene is probleemoplossing. Jy moet die begeerte hê om te kan weet hoekom iets werk en hoekom dit nie werk as dit nie wil werk nie. So ja, dis my vaardighede wat ek die afgelope tyd hier geleer het. My droom is om eendag my eie besigheid te begin, waar ek dan mense onder my sal wil hê om saam met my die liefde te kan deel wat ek vir elektries het en mense te kan help, selfs die mense wat nie so bevoorreg is om hulp of te kan kostig of enig so iets nie. So ja, ek sal dit eendag sal ek dit graag wil doen. By Soltech is dit 'n 28 maande kwalifikasie in diensopleiding ingesluit. Laat die elektriese kwalifikasie 'n lig vir jou aangaan, dan is die kwalifikasie vir jou bedoel. Doen vandag nog aansoek. Besoek die webwerf www.sol-tech.co.za. Jou suksesstorie begin hier.